Wie roept die morgen? En wie gaat aan de dag eruit zijn plek? Wie laat er in? En wie bergt die al op? Wie laat die steenbokken lam? En laat die dakbokken voortbrengen? Wie stil die leeuw zijn honger? En gee aan die kraai zijn spijzen? Is het dan niet die enigste levende God, die schepper van hemel en aarde, wat als hij zijn hand toemaakt, dan sterft zelfs die vissen in die zee niet. Maar maak hij zijn hand oop, dan leven alles en allemaal van die goedheid vanuit Godse open hand. Dus oude jaar, en ik weet als jij naar een kind van God gaat en je vraagt voor hem, geef hem mij een getuie van hierdie jaar oor jou leven, gaan hy vir jou sê, maar ek gaan nie oor die aantal dagen my leven nie. Dit gaan oor die leven in my aantal dagen. Net nou maar is het nieuwe jaar. En jy weet, ek weet, dat jy kan nie jou daarvoor uittel nie. Maar dit weet ek, dat een leven met God maak dat elke dag tel. Ek is so blij dat ek hier kan wees een bykie met julle gesels. Mag dit wees dat hierdie jaar elke mens in ons gemeente lewe van die goedheid vanuit Godse oop hand. En as gebed wil ek vir jou voorhou die ou Boesmanse preek en ek gee dit vir jou verbatim. Moenie jou se kyk verloor nie. Moenie jou se hoor verloor nie. Moet ook nie jou se boetie agterlos nie. Dan sal jy elke dag van hierdie jaar in jou se proe smaak dat God is goed. Pastoor en suster en hulle personeel doen so baie vir die ouer mense. Hulle liefde straal uit na die ouwer mense. En daarom wil ek graag een seën uitspreek namens die ouwer mense oor ons as gemeente. En nou, mag die Heere jou behoed en bewaar. Mag die Heere sy aangesig oor jou laat skyn, vir jou genadig wees en vir jou sy vrede gee. Mag jy hierdie jaar in geregtigheid wandel. Mag jy reg spreek. Mag jy dit wat jy verkry deur afpersing verag. Mag jy jou hande uitskud. Dat jy geen onkoopgeskenk aanvaar nie. Mag jy ore vir jou toegemaak word dat jy van geen bloedskuld hoor nie. En mag jy oor toegemaak word dat jy nie die slegte sien nie. So'n mens mag gaan woon op die hoogtes van die Heere, waar jou brood vir jou gegee word, en jou water vir jou gewis is, en waar die vrees van God jou skat is. Dit is nou Christus fees, en die onderwerp, die hoofonderwerp van hierdie tyd altyd vir my is, Johannes 3 vers 16, Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ag, ek is so bly dat Jesus aarde toe gekom het, en dat hy kom wegneem het, dit wat die toren van Vader laat ontvlam het, dis die sonde van elke mens. Daar in die tuin van Getsemane, het hy die beker geledig tot op die droesem toe. Daar is nie meer sonde daarin nie. En daar aan die kruis, het hy met sy bloed betaal vir elke sonde van elke mens. Hy het opgestaan uit die dood uit, hy het opgevaar hemel toe, en hy het vir u en vir my gelaat as sy getuies. En nou het hy getuie mos 'n storie om te vertel.
En as jy nie aan Jesus Christus behoort nie, is die story wat jy vertel, hoor sy story. Ons wat aan Jesus behoort, het een story van dit wat jy gehoor het, en dit wat jy gesien het. En kom in hierdie feesttyd, dit wat jy gehoor het, en dit wat jy gesien het, deel dit met jou geliefdes. Kom ons gaan die wereld in, en ons vertel ons story. Amen.